Hartlik goeiemôre aan elkeen. Ek wil net 'n afkondiging maak. Ons nagmaal datum skuif na die 12de Junie as gevolg van die feit dat ons die die erediens afgestel het as gevolg van die reën. Het ons ook ons vergadering datum wat aanskuif en dan ook ons nagmaal datum. So die nagmaal sal dan, as die Here wil, die 12de Junie wees. So as elkeen dit net op hulle kalender kan so aanteken. Ek slaan my oë op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Gemeente, ons ontvang die groetseën van die Here soos hy deur sy woord deur die apostel Paulus gespreek het en ook tot ons. Genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Amen. Ons gaan hartlik saam sing Psalm 42. Soos 'n hert in dorre streke skreeu en dors na die genot van die helder waterbeke, skreeu my siel na U, o God. Ja, my siel dors na die Heer, na die lewensbron. Wanneer ek sal na swerftog en benouing God weer sien in klare aanskouing. Ons sing daarvan die eerste en die tweede verse van Psalm 42 hartlik staande saam. Soos 'n hert in dorre streke skreeu en dors na die van die helder waterbeke, skreeu my siel na U, o God. Ja, my siel dors na die Heer, na die lewensbron wanneer sak na trane stort ek in my klagte, want die spotters vra vir my, waar's jou God my dae en nagte? Ons gaan nou ons geloof bely en ons gaan dit doen aan die hand van die apostoliese geloofsbelydenis. Ons bely as volg. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy eniggebore Seun, onse Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, wat die lyding van die hel ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en in 'n ewige lewe. Amen. Die evangelie word hierin vasgevang in die belydenisse wat ons in die oggende, sonnaoggende of in boodskappe soos hierdie voor die tyd dan sê.
En so die evangelie is die boodskap wat ons heel eerste moet hoor. Daarna kom die wet van die Here. En die wet van die Here is nie vir ons om saligheid te kry nie, maar is die weg na Christus toe. En hier in Matteus hoofstuk 22 vers 34 tot 40 hoor ons hoe Christus die wet van die Here saamvat as liefde tot God en liefde tot naaste. En toe die fariseers hoor dat hy die sadiseers die mond gestop het, het hulle almal saam vergader. En een van hulle, 'n wetgeleerde, het 'n vraag gestel om hom te versoek en gesê, Meester, wat is die groot gebod in die wet? En Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en groot gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Aan hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete. Terwyl ons dan uit dankbaarheid vir ons verlossing teenoor ons hemelse Vader 'n lewe van dankbaarheid probeer leef en liefde teenoor God en liefde teenoor ons naaste openbaar, faal ons dikwels. Daarom het ons nodig om ons sonde te bely en ons gaan dit doen deur middel van Psalm 130. As U o Heer die sonde na reg wou gadeslaan, wie sou een enkele stonde voor U o Heer bestaan? Maar nee, daar is vergewing altyd by U gewees. Daarom word U met bewering regkinderlik gevrees. Ons gaan daarvan die tweede en die vierde verse van Psalm 130 saam sing. As U o Heer die sonde na reg wou gadeslaan, wie sou een enkele stonde voor U o Heer bestaan, maar nee, daar is vergeving altyd by U gewees, daarom word U met bewering regkinderlik gevrees. Hoop Israel in jou klagte, vertroue volk wat treur, sy guns verduur die nagte, sy heil breek eindelijk deur, dan skyn 'n soete vrede, gans Israel word vry van ongeregtighede, Heer doen ook so aan my. Kind van God, as ons ons sonde bely, die Here is getrou en regverdig om ons die sonde te vergewe en te reinig van alle ongeregtigheid. Weet dan dat jou sonde jou vergewe is. Kom ons bid saam. Ons almagtige hemelse Vader, ons dank U dat U ons verligting van ons swaar gemoed kom gee. Want ons weet dat ons teen U en teen U wet daagliks swaar sondig. Maar ons dank U dat daar by U genade te vind is. En terwyl ons dan slegs 'n begin maak aan ons gehoorsaamheid, en terwyl ons dan dit wat in ons oë so klein en nietig lyk as 'n begin, terwyl ons U hoë standaard sien, besef ons maar net weer U groot genade. Versterk ons asseblief om die goeie te doen en bewaar ons van die bose, dat ons teen U nie sal sondig nie. Versterk ons, lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose.
Ons bid Hemelse Vader dat U ons in hierdie dag, terwyl ons hierdie heerlike geleentheid het om te herdenk dat Christus in die hemel opgevaar het, aan die regterhand van die Vader gaan sit het, alle mag in die hemel en op aarde aan hom gegee is, is dit vir ons so 'n verligting om keer op keer herinner te word aan U almag, aan die feit dat U oor alles beheer het. Ons Hemelse Vader, ons bid dan dat U deur U Gees met ons sal wees om U woord, terwyl ons U woord lees, ook U woord verklaar, dat U ons sal bystaan deur U Gees. Ons bid Hemelse Vader dat U ons sal versterk vir dit wat ons ook in hierdie môre hoor, wat U opdragte teenoor ons is. Die bewys van ons dankbaarheid duidelik uitgestippel word van hoe ons veronderstel is om te lewe. Help ons dan, Here, om so te lewe en om U naam te verheerlik. Ons bid, Here, vir die kerk. Ons bid vir die uitbreiding van die kerk. Ons bid vir die uitbreiding van die Christendom. En bid ons, Here, dat U ons as nietige en eenvoudige mense sal gebruik om die evangelie te versprei, om hierdie heerlike nuus oor te dra. Bid ons, Here, dat U dit soos 'n veldbrand sal laat versprei, soos ons eens in die boek Handelinge sien en soos wat ons in die kerkgeskiedenis sien, wat dit lê alleen by U, Here, nie by die krag en energie wat ons daarin sit nie, maar deur U Gees. Daarom is dit nie deur krag of geweld dat U koninkryk uitgebou word nie, maar deur U Gees. En daarom bid ons dan dat U hierdie werk sal voortsit. Ons bid dat U ons sal lei, dat U aan ons sal voorsien, die tydelike, die fisiese dinge, sowel as die geestelike wat ons nodig het. En bid ek, Here, dat ons harte gerig sal wees tot U, in dankbaarheid vir wat U vir ons doen. Ons bid hierdie dinge nie omdat ons dit verdien nie, maar enkel alleen in U genade. Amen. Ons skriflesing kom uit Handelinge hoofstuk 1, Handelinge hoofstuk 1 vanaf vers 1 tot en met vers 14. Die eerste verhaal, Theophilus, het ek opgestel oor alles wat Jesus begin doen en leer het, tot op die dag dat hy opgeneem is. Nadat hy aan die apostels wat hy uitverkies het, deur die Heilige Gees bevele gegee het, aan wie hy ook na sy lyde hom lewend vertoon het, deur baie kentekens, terwyl hy gedurende 40 dae aan hulle verskyn het en oor die dinge van die koninkryk van God gespreek het. En toe hy nog met hulle saam was, het hy hulle bevel gegee om nie van Jerusalem weg te gaan nie, maar om te wag op die belofte van die Vader, wat julle, het hy gesê, van my gehoor het. Want Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word nie lank na hierdie dag nie. Die wat by mekaar gekom het, vra hom toe en sê, Here, gaan U in hierdie tyd die koninkryk vir Israel weer oprig? En hy antwoord hulle, dit kom julle nie toe om die tye of geleenthede te weet wat die Vader deur sy eie mag bepaal het nie. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria en tot aan die uiterste van die aarde. En nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem, terwyl hulle dit sien, en 'n wolk het hom voor hulle oë weggeneem. En toe hulle nog stip na die hemel kyk, terwyl hy weggaan, staan daar twee manne in wit klere by hulle. Wat sê Galileese manne, waarom staan julle en kyk na die hemel? Hierdie Jesus wat van julle opgeneem is in die hemel, sal net so kom soos julle hom na die hemel sien wegvaar het. Daarop draai hulle om na Jerusalem van die berg af wat genoem word Olyfberg, wat naby Jerusalem is, 'n sabbatsreis ver. En toe hulle daar kom, gaan hulle na die bovertrek waar hulle gewoond was om te vertoef, naamlik Petrus en Jakobus en Johannes en Andreas, Filippus en Thomas, Bartolomeas en Matteus, Jakobus die seun van Alfeus en Simon die Yweraar en Judas die seun van Jakobus.
Hulle almal het eendragtig volhard in die gebed en smeking, saam met 'n aantal vroue en Maria die moeder van Jesus en met sy broers. Ons teks vind ons in vers 10 en 11. En toe hulle nog stip na die hemel kyk terwyl hy weggaan, staan daar twee manne in wit klere by hulle wat sê: "Galileese manne, waarom staan julle en kyk na die hemel? Hierdie Jesus wat van julle opgeneem is in die hemel sal net so kom soos julle hom na die hemel sien wegvaar het." Die tema van ons boodskap: God herinner ons aan ons werk wanneer ons hinker na die koms van sy seun. Werk in waaksaamheid en dankbaarheid totdat hy kom. God herinner ons aan ons werk wanneer ons hinker na die koms van sy seun. Werk in waaksaamheid en dankbaarheid totdat hy kom. Nou elkeen wat kinders het en diegene wat selfs nie kinders het nie, maar 'n ver pad gery het saam met 'n familie met kinders, sal baie duidelik weet dat wanneer die pad vir die kinders begin ver raak, dan word daar voortdurend gevra: "Hoe ver nog? Hoe lank is dit nog voor ons daar uitkom?" En in sekere gevalle dan is dit, my kinders was gewoond daaraan, as ons die ver reis van Potgietersrus af aanpak na Mosselbaai toe, 1600 km plus minus, het hulle baie vinnig moeg geraak om te vra hoe ver is dit nog, omdat dit so ver was. En so hulle het geleer om te slaap of hulle self besig te hou om boek te lees, vir ons feite wat hulle in hulle boeke het gelees en daaroor gepraat. Maar daar is sommige kinders wat hulle self nie kan besig hou nie en dan voortdurend vra: "Hoe ver nog? Hoe lank is dit nog?" En in sekere gevalle is daar gelowiges wat onvolwasse is wat voortdurend wil weet hoe ver nog en hoe lank nog voordat dit die koms van die Here is. En sommige neem nie die woord van die Here in ag wat sê dat ons eerder moet werk eerder as om te sit en kyk en die dae te tel en dalk te kan bereken hoe ver is dit voor die wederkoms van Christus. En ons sal sien dat daar verskeie mense is wat deur die geskiedenis van die kerk probeer bepaal het die dae vasgestel het van Christus se koms, en ons weet hoe dit in mislukking opgeëindig het. En dit is vir die kerk, ons voel skaam vir mense wat sulke dinge doen wat Christus beveel het mense nie moet doen nie. En selfs die disippels het met 'n vraag gesit en gesê: "Here, is dit nou die tyd dat U die koninkryk van Israel weer gaan oprig?" En Jesus het vir hulle duidelik geantwoord: "Dit kom julle nie toe om die tye en geleenthede wat my Vader deur sy wil bepaal het te weet nie." En so daarom is dit duidelik dat ons nie onsself moet bemoei met die tel van dae en jare en te probeer bepaal vir die koms van die Here nie, want die Here het ons beveel om te werk. En so het ons dan, sien ons dan hierdie disippels wat dan wou weet, en Christus gesê het, hy gaan nie vir hulle sê nie, en nadat hy opgevaar het na die hemel, stuur die Here hierdie twee manne in wit. En ons neem aan dat dit engele is, en dat hierdie engele wat dan die boodskap verstaan en die disippels self nie die boodskap verstaan van hulle meester nie. Hulle staan op en kyk asof dit iets is wat Christus gou moet gaan haal in die hemel en dan gaan hy weer terugkeer. Terwyl hy voortdurend vir hulle gesê het dat hy weggaan van hulle en dat hulle die evangelie na die ganse mensdom toe moet vat. So in hierdie gedeelte word ons herinner waarvoor die hemelvaart dan ook vir ons staan, as as Christus wat na liggaam opgevaar het na die hemel, hy sy gees gestuur het sodat hy met sy gees saam met ons sal wees tot die einde van daar, terwyl ons dan besig is met sy groot opdrag. So ons gaan vandag kyk na hierdie herinnering, ons gaan kyk na Christus se hemelvaart en wat vir ons
berusting bring en wat vir ons vertroosting bring is die feit dat die gedeelte Psalm 110 waar die psalmis dan vir ons sê die Here het aan my Here gesê sit in my regterhand totdat ek jou vyande maak 'n voetbank van jou voete is die teksgedeelte in die Ou Testament wat die meeste in die Nuwe Testament herhaal word en na verwys word. So sommige gedeeltes in die Nuwe Testament haal dan hierdie psalm woordeliks aan en ander gedeeltes verwys dan na hierdie psalm. So die hemelvaart van ons Here Jesus Christus is 'n baie belangrike gebeurtenis. En die wete dat hy aan die regterhand van die Vader sit met alle mag wat in hemel op aarde aan hom gegee is, is vir ons 'n troos, want ons kan net rondom ons kyk na 'n wêreld wat besig is om te verval, mense wat kerke wat toemaak, getalle van kerke wat minder word, en ons sê, het alles buite beheer van God gespiraal? En die antwoord is nee. Alles is in God se hand en alles werk ten goede mee. So ons gaan vandag daarna kyk. So ons gaan in hierdie gedeelte wat ons gelees het, gaan ons kyk wat het die disippels gedoen, wat was hulle opdrag gewees en te sien dat dit die basiese opdrag is wat God aan ons gegee het en dan moet ons evalueer, is ons besig nog om te doen wat Christus dan vir ons beveel het. So kom ons kyk daarna. En ons doen dit na aanleiding van ons tema. God herinner ons aan ons werk wanneer ons hinker na die koms van sy seun, werk in waaksaamheid en dankbaarheid totdat hy kom. So wat was hulle veronderstel om te doen? Ons lees in Handelinge hoofstuk 1 vers 6 tot 9. Ek herhaal dit vir u. Die wat by mekaar gekom het, vra hom toe en sê: "Here, gaan u in hierdie tyd die koninkryk vir Israel weer oprig?" En hy antwoord hulle, dit kom julle nie toe om die tye of geleenthede te weet wat die Vader deur sy eie mag bepaal het nie. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria, tot aan die uiterste van die aarde. En nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien. En 'n wolk het hom voor hulle oë weggeneem. So die disippels wou weet oor die tye en die geleenthede, die beloftes van herstel aan die volk van die Here. En Christus sê dit nie vir hulle nie, want die Here het, as ons die boek Handelinge lees, sien ons eers hier by die hoofstuk Handelinge hoofstuk 10, dat die Here vir hulle openbaar aan Petrus in die besonder die groot doek wat uit die hemel uit neerdaal en dat die Here vir hom sê slag en eet al daardie diere. En hy sê, Here, ek het my mond nog nooit gesit aan 'n onrein dier nie. En die Here sê, dit wat ek rein gemaak het, mag jy nie as onrein ag nie. En sodoende sien ons dat hierdie 'n verwysing is na die heidene en dat Petrus nou na Kornelius sou gegaan het, want nadat hy die visioen gesien het, was daar 'n klop aan die deur aan Simon die leerlooier se huis waar hy gebly het. En Kornelius het na Petrus gestuur en Kornelius was 'n Italianer gewees. En hy en sy huisgesin, 'n engel van die Here het aan hulle verskyn om vir Kornelius te sê, gaan roep vir Petrus en hy sal jou woorde spreek waardeur jy en jou hele huisgesin gered sal word. So die disippels het nog nie verstaan dat die herstel van Israel sou gepaard gaan met die oorweldigende verwerping van Christus deur die Jode en deur 'n oorgrote meerderheid van die heidene wat tot geloof gekom het en dit die kerk sou uitmaak. Dit sou die volk van God uitmaak. Hulle het dit nog nie geweet, hulle het nog nie verstaan nie. En God het dit geleidelik aan hulle geopenbaar. En sodoende hierdie antwoord dan van wanneer gaan u Israel herstel? Is dan duidelik dat die disippels verstaan dit nog nie. Christus sê, julle moet gaan om toegerus te word met krag uit die hoogte. En so die Here het vir hulle dit duidelik gestel, dat dit nodig was vir hulle om in Jerusalem te gaan bly. Want hy vaar op na sy Vader, deur sy meriete
van sy dood en sy opstanding, ontvang hy die Heilige Gees, en God het niks groter as om te gee, as homself nie, en daarom gee die Vader aan sy Seun die Heilige Gees, as meriete vir dit wat hy kom doen het, en wat doen Christus? Hy gee die Heilige Gees aan die kerk, om die kerk toe te rus en te versterk. So ons sien dat die Heilige Gees is ons deel, maar dan sê die skrif ook vir ons dat God is ons erfdeel. God gee homself aan ons en hy kom woon in ons en ons gaan en ons kan gaan die evangelie verkondig met die wete, God is met ons. Immanuel het onder ons kom wandel, maar hy het opgevaar na die hemel en God het sy gees gegee om dan by ons te wees. Daarom sê Christus, want hy in sy mensheid kan net op een plek, op een spesifieke tydstip kon hy wees. Maar hy het opgevaar na die hemel, sy gees gegee en sy gees is elke oomblik van die dag by elkeen van sy kinders. En hy het gesê, dis voordelig vir julle dat ek weggaan, want as ek nie weggaan, nie gaan die Heilige Gees nie na julle toe kom nie. En hierdie opdrag is die disippels gegee om te gaan en te gaan wag tot hulle die belofte van die Heilige Gees ontvang. En ons sien in Handelinge 2 dat die Heilige Gees dan op almal gekom het wat daar in die bokamer by mekaar gekom het, 120, en die evangelie is met krag verkondig van Jerusalem na Samaria tot aan die uiterste van die aarde. En so ons as gelowiges moet biddend die Here vertrou, want ons het in ons Heidelbergse katechismus dan ook hierdie vermaning dat ons sonder die krag van die Heilige Gees niks kan doen nie. Die Heidelbergse katechismus sê vir ons met betrekking tot die gebed, waarom is die gebed vir die Christene nodig? Antwoord, omdat dit die vernaamste deel van die dankbaarheid is wat God van ons eis, en omdat God sy genade en Heilige Gees alleen aan hulle wil gee wat hom met hartelike versigtiging sonder ophou daarom bid en daarvoor dank. Vraag en antwoord 117. Hoe moet 'n gebed wees wat God behaag en deur hom verhoor word? En dan die Onse Vader gebed. Vraag 118. Wat het God ons beveel om van hom te bid? Antwoord, alle geestelike en liggaamlike behoeftes wat Christus saamgevat het in die gebed wat hy self aan ons geleer het. Vraag 119. Hoe lei hierdie gebed? En so ons as kinders van God kan dan duidelik weet wat is die wil van God deur te kyk na die gebed wat Christus ons gegee het. So dit maak het duidelik dat ons as gelowiges in ons lewe van dankbaarheid die vernaamste deel, die belangrikste deel van ons dankbaarheid is gebed. En ons sit gewoonlik gereed met, sê net Here, wat moet ek doen, dan gaan ek en ek doen dit en daardoor bewys ek my vernaamste deel van my dankbaarheid. Terwyl ek uit was die katechismus sê, nee, die vernaamste deel eers is om te bid, om God te vertrou en daarna om te leef. So, dis nie die een sonder die ander nie, maar een is belangriker as die ander een. Die een is die vernaamste en dit is gebed. En so die disippels moes dit ook eers leer. Voordat die belofte gekom het, het hulle God vertrou vir die belofte, het hulle eendragtig saam gebid. En so ons sien hier die disippels wag op die belofte van die koms van die Heilige Gees. Hulle is op 'n plek waar hulle saam bid. Dan verder, die daarstelling van leierskap, die daarstelling van geestelike leierskap. Vanaf vers 15,
En in die dae het Petrus in die midde van die disippels opgestaan. Die skare van persone daar bymekaar was omtrent 120 en gesê: Broeders, hierdie skrif moes vervul word wat die Heilige Gees voorspel het deur die mond van Dawid aangaande Judas, wat die leier was van die wat Jesus gevange geneem het. Want hy is saam met ons getal gereken en het die lot van hierdie bediening verkry. Hy het dan 'n stuk grond gekoop met die loon van ongeregtigheid en het vooroor geval en oopgebars en al sy ingewande het uitgestort. En dit het bekend geword aan al die inwoners van Jerusalem, sodat daardie stuk grond in hulle eie taal Akeldama genoem is. Dit is bloedgrond, want daar is geskrywe in die boek van die Psalms: Laat sy woonplek woes word en laat daar geen inwoner in wees nie. En laat 'n ander een sy opsienersambt neem. Van die manne dan wat saam met ons rondgegaan het, al die tyd wat die Here Jesus by ons in en uit gegaan het, van die doop van Johannes af tot op die dag dat hy van ons opgeneem is, van hulle moet daar een saam met ons getuie word van sy opstanding. En hulle twee voorgestel, Josef wat genoem is Barsabas, met die bynaam van Justus, en Matthias. En hulle het gebid en gesê: U Here, wat die harte van almal ken, wys uit hierdie twee die een aan wat U uitverkies het, om die lot van hierdie bediening en apostelskap te verkry waarvan Judas afgewyk het om heen te gaan na sy eie plek. Toe werp hulle die lot en die lot het op Matthias geval en hy is gekies om saam met die 11 apostels te wees. So hier was die plek van Judas wat ingeneem moes word. En hulle het tot die Here gebid en die Here gevra vir wysheid, want daar was 'n sekere standaard aan die apostels gewees. En die apostels moes getuies wees van wat Jesus gedoen het, van sy kruisiging, van sy opstanding en dat hy opgevaar het na die hemel. So dit is vir ons duidelik dat daar in baie van hierdie gevalle dan sien ons, dan word daar gepraat en die disippels van Jesus, en dan kom ons agter, dis nie net 12 wat daarvan gepraat word nie. Soos byvoorbeeld met ons oordenking gister, die murmurering van die mense wat saam met Judas gemurmureer het. Dit was ook disippels, maar dit was nie deel van die 12 disippels gewees nie. So daar was 'n klein groepie ander wat Judas bymekaar gemaak het, wat saam met hom gemurmureer het. So ons sien dat hierdie disippels, die verskeie disippels wat daar was, dat daar twee mense was wat aan hierdie vereistes voldoen het. En hulle het gevra dat die Here sal aanwys watter een van die twee, en op die man Matthias is gewys. En hierdie naam is 'n naam wat 'n ander verbuiging het, maar op dieselfde Hebreeuse naam gegrond is as byvoorbeeld Matteus. So Matthias en Matteus is twee Griekse verbuigings van 'n Hebreeuse naam. So ons het ook byvoorbeeld meer as een Jakobus. Ons het Jakobus die apostel en ons Jakobus die broer van die Here. Ons het meer as een Johannes, ons het Johannes die skrywer van die evangelie van Johannes, en dan het ons 'n ander Johannes, ook die skrywer van 'n evangelie, maar dis Johannes Markus, en ons ken hom beter as Markus. So die name, dat daar meer as een naam was onder die verskeie disippels wat Jesus gevolg het, en dan ook spesifiek onder die 12, daar was Simon die Yweraar en Petrus was ook Simon Petrus gewees. Nou hierdie man sê hulle, Matthias, omdat ons nooit verder weer van hom gehoor het nie, daarom was dit eintlik 'n verkeerde ding wat die disippels gedoen het ensovoorts, dit is onsin. Want hulle is deur die opdrag van die Here en deur profesie, God se woord het geprofeteer dat 'n ander een Judas se plek sou inneem.
So die apostels het gedoen soos wat God hulle gelei het. Dit sou baie tragies gewees het as die apostels nou 'n verkeerde rigting ingeslaan het terwyl die Heilige Gees dan nou juis hulle sit en wag op die belofte van die Heilige Gees. Dit beteken nie die Heilige Gees is afwesig nie, maar wat dit wel beteken is net soos wat verlossing was nie afwesig in die Ou Testament terwyl Christus toe nog nie gekom het om te sterf nie. Verlossing is alreeds gegee omdat hierdie dinge beskikking bepaal het voordat die wêreld was. Jesus het op sy disippels geblaas het en vir hulle gesê, ontvang die Heilige Gees voordat hy opgevaar het na die hemel. En so weet ons dat die Heilige Gees werksaam was alreeds, maar dat hierdie duidelike tekens gevolg het van die Heilige Gees se koms, die vier vlamme, die tonge van vuur wat op hulle gekom het, dat hulle in ander tale God se naam groot gemaak het. Hierdie mense kon hierdie tekens sien en dit was sigbare tekens. Sodat hulle kan weet dat hierdie belofte wat Christus hulle beloof het, is nou vervul. Net soos wat die mense die boodskap van die Messias vir eeue lank gehoor het, maar toe hy kom, toe kom doen hy wonders en tekens sodat die mense kan weet dit is hy wat gekom het. So daarom is daar vandag baie mense wat vir allerhande nietige redes nou al hierdie dinge weer wil terugroep terwyl God klaar aan ons kom wys het dat sy beloftes van die verlossing van sy seun en die koms van sy gees klaar plaasgevind het. En nou kan ons verseker weet as gelowiges dat God wil sy Heilige Gees aan elkeen van ons skenk om by ons te wees en ons te versterk vir die werk wat ons moet doen. Dit beteken nie dat die Heilige Gees andersins afwesig is nie, maar dit beteken as ons dan nie in geloof en vertroue van die Heilige Gees leef nie, in verwagting dat dit God is en God alleen wat hierdie werk kan doen deur sy Gees en ons as instrumente gebruik nie, dan sal ons nie bid nie. As ons nie oortuig is hiervan nie, maar wanneer ons oortuig is daarvan, dan vertrou ons die Here in gebed. Ek en die kinders het onlangs het ons Christelike radiostasie geluister en die volgende oomblik toe word daar losgetrek en daar word profeseë gelewer en allerhande en aardige dinge en 'n baie duidelike teken dat dit wat Christus hier vir ons gesê het verdraai word, nek omgedraai word en 'n totaal en al ander boodskap en 'n vreemde en 'n aardige boodskap van die Heilige Gees verkondig wat ek dink meer gebaseer is op toorkunste en sinkretisme van Afrika godsdienste as wat dit is met betrekking tot die Gees van God. En so daarom sien ons dat dit wat hier gesê is die vervulling van beloftes is en niks vreemd en aardig is wat dan op so 'n manier misterieus en mystiek en dat mense in beswyming val en dat hulle vandag nog in tale uitbreek nie. Maar dit is iets wat vervul is. Die tale was beskik om die boodskap van die evangelie oor te dra. 'N teken vir die ongelowiges en daarna het hierdie tekens dan tot niet gegaan. Die tydelike tekens is tot niet en die blywende tekens is blywend. Wat is die blywende tekens? 1 Korintiërs hoofstuk 13 sê vir ons en nou bly geloof, hoop en liefde. Watter dinge is van verbygaande aard? Die profesieë en die tale is iets wat van verbygaande aard is. Wat het die disippels nog gedoen? Hulle het die eenheid bewaar. Hulle het die eenheid bewaar en ek het my woorde mooi gekies. Die eenheid bewaar is iets anders as om eenheid te bewerkstellig. Die apostels en die mense wat in die bokamer was, het nie eenheid bewerkstellig nie. Hulle het die eenheid wat Christus bewerk het, bewaar. Dis 'n baie belangrike onderskeid om te tref. Handelinge 2 vers 1 en toe die dag van die Pinksterfees aangebreek het, was hulle almal eendragtig by mekaar. Hulle was in eenheid gewees, eenheid van leer,
eenheid van gemeenskap van die heiliges en hulle het daar die eenheid bewaar. Toe daar verskille gekom het, het hulle dit uitgepraat. Handelinge hoofstuk 15 was daar verskille gewees. Wat moet gebeur met die heidene wat nou tot geloof kom? Moet ons vir hulle beveel om hulle te laat besny, sodat hulle eers deel van Israel kan word en dan? Nee. Wanneer die evangelie vir hulle verkondig word, het hulle nie nodig om hulle te besny nie. Hulle word deel van die volk van God. En inteendeel sê Paulus, dat die wat hulle laat besny, dan op hulle eie vlees vertrou en hulle die evangelie verwerp. So die gelowiges het gesorg dat die eenheid bewaar word. So maklik in ons tyd is dit dat mense, wanneer hulle nie hulle sin kry nie, die eenheid sal breek oor nietige en klein dingetjies. En dingetjies wat baie keer groot dinge kan word, klein dwalings wat groot dwalings kan word, en daarom moet die eenheid bewaar word om te bly by dit wat God in sy woord vir ons gesê het. Maar ons sien hierdie mense het die eenheid wat Christus kom instel het as baie belangrik beskou en die eenheid bewaar. Maar onthou, die eenheid word bewaar nie ten koste van die waarheid nie. Want sommige mense sê, kyk, ons is nou in 'n beweging en ons beweeg nou en ons laat nou toe dat daar gay mense in ons gemeente lidmate wees, hulle word nie onder kerklike tug geplaas nie, hulle is baie welkom om hulle homoseksuele leefstyl uit te leef, mense wat saam bly, mense wat vir onbybelse redes skei en die kerk kyk net ander kant toe, en sê, dan word hierdie redenasie gebruik, nee, maar ons probeer net die eenheid bewaar. Nee, ons saai verdeeldheid wanneer ons hierdie dinge toelaat. Wanneer die leer in eenheid sal wees, sal daar eenheid ook onder die broederskap wees. So is belangrik vir ons om die eenheid te bewaar. Verder, hulle het vir mense die boodskap van bekering gepreek. Handelinge 2 vers 37 tot 40. En toe hulle dit hoor, is hulle diep in die hart getref en het hulle vir Petrus en die ander apostels gesê, wat moet ons doen, broeders? En Petrus sê vir hulle, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus tot vergewing van sondes en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Want hierdie belofte, want die belofte kom julle toe en julle kinders en almal wat daar ver is, die wat die Here onse God na hom sal roep. En met baie ander woorde het hy hulle besweer en vermaan en gesê, laat julle red uit hierdie verkeerde geslag. So die boodskap van bekering moet uitgaan. En ons weet dat dit nie net die ongelowiges is wat nodig is om hulle te bekeer nie, maar dat ons as gelowiges ook die boodskap van bekering moet hoor en voortdurend die boodskap van bekering moet hoor, want bekering is die aflê van die ou mens en die opneem van die nuwe mens. Dit beteken dan, ons elke dag die ou mens aflê en die nuwe mens opneem. Die boodskap van bekering moet uitgaan. En in sommige gevalle het predikante te bang geword om vir mense van die kansel af te sê, julle moet julle bekeer. Want wanneer mense sonde preek, dan is dit, nee, jy vat ons in die gesig, jy sê ons sleg, nee, ons gaan nie dit toelaat nie. En ons was in een dorp waar ons gebly het, het die predikant van een van die kerke daar is aangespreek, omdat hy dit durf waag het om 'n ouderling aan te spreek oor die feit dat hy vir onbybelse redes wou skei, en hy het daaroor gepreek, en blykbaar het die hele kerkraad, ons het dit nou nie self gehoor nie, maar dit is vir ons vertel, blykbaar het die kerkraad hierdie persoon aangespreek, hierdie predikant aangespreek, en gesê, luister mooi, jy preek nooit weer teen egskeiding nie. En blykbaar het hy nooit weer daaroor gepraat nie. En so maak mense kompromie. So ons moet staan by dit wat God se woord sê, en ons moet mense tot bekering, ons moet bekering preek, en ons moet hulle tot bekering roep, al is dit 'n boodskap wat onpopulêr is. En daar word baie keer druk uitgeoefen.
Mag nie oor die sonde preek nie, mag nie oor daai sonde preek nie. Ons dink dit is dis liefdeloos om teen sonde te preek. Hier sien ons die apostels terwyl die kerk 'n handjie vol mense is. Baie mense sou maklik sê, luister, hier is net 120, wil julle die kerk leeg preek deur die boodskap van bekering. Nee, dit was juist die boodskap van bekering waar die mense, die 3000 gereageer het en dit was die boodskap van bekering wat uitgegaan het en die kerk het gegroei na 5000 en die kerk het bly groei. Is ons opdrag. Nadat Jesus in die hemel opgevaar het, het hy ons beveel. Hy, Johannes die doper, wat sy voorganger is, wat het hy gepreek? Bekeer julle, want die koninkryk van die hemel is naby. En toe Christus as Messias geopenbaar is, deur die doop, die Heilige Gees het op hom neergedaal, as die teken daarvan, dat hy die Messias is, wat se boodskap het hy verkondig? Bekeer julle, want die koninkryk van die hemel het naby gekom. En die apostels, wat het hulle gedoen? Hulle het gepreek, bekeer julle. Die boodskap van bekering moet uitgaan. Ook het die apostels die sakramente bedien. Die wat sy woord met blydskap aangeneem het, Handelinge 2 vers 41, is gedoop en daar is op die dag 3000 siele toegebring. Vers 42, en hulle het volhard in die leer van die apostels en in die gemeenskap en die breking van die brood. Die doop en die nagmaal. Hulle die sakramente bedien. So moet ons getrou die sakramente bedien en dis die kenteken van die ware kerk teenoor die valse kerk. Die ware kerk preek die woord reg, bedien die sakramente reg en bedien die kerklike tug reg. Verder, hulle het die disippels geleer. Hulle het hulle nuwe disippels, hulle nuwe bekeerlinge, het hulle geleer. Handelinge 2 vers 42. En hulle het volhard in die leer van die apostels, in die gemeenskap en in die breking van die brood en in die gebede. Baie belangrik dat Jesus het nie gesê, gaan dan heen en maak die mense my bekeerlinge nie. Hy het gesê, gaan heen en maak die mense my disippels. En baie mense het 'n negatiewe houding teenoor kerke, teenoor kerk wees, om by mekaar te kom en om lering te ontvang. Ek het een persoon ontmoet, wel die gesprek het nie baie goed afgegaan nie en ek en die persoon het sommer baie vinnig verskil, want hy, volgens sy mening, ek het vir hom gesê, hy die houding van 'n Judas Iskariot, want hy sê al die kerkgeboue moet verkoop word en die geld vir die armes gegee word. En toe dink ek, waar het ek dit nou al reeds gehoor? O ja, dis toe Jesus gesalf is met daardie dier salf, toe Judas gepraat oor die verkoosting, want hy self was 'n dief gewees. So mens moet versigtig wees vir mense wat wil dinge wil begin verkoop en geld aan die armes gee. Dit is goed om dit te doen wanneer die tyd en die plek en die raamwerk wat God in sy woord daar gestel het, dis reg. Maar ons moet partykeer baie mooi kyk, daar skuil partykeer dinge in die gedagte van verkoop dinge om geld aan die armes te gee. 'N ander motief. Kerkgeboue is daar sodat ons, en ek het vir hierdie persoon ook gesê, ek gesê, nou kom ons sê, al die kerkgeboue word nou verkoop, en dit reën hard op 'n sondagoggend, want hy het voorgestel ons moet onder bome gaan by mekaar kom. En ek sê, dit reën nou hard, waar gaan jy nou heen as dit nou hard reën tydens 'n erediens? Sê ek, want ek glo ons moet kerkgeboue hê, so ek gaan lekker droog in my kerkgebou wees, terwyl jy onder die boom gaan nat reën. Nou, hy het nou nie gedink, dis snaaks nie. Maar jy sien, hierdie is 'n gebou wat God ons gegee het, en ons dank die Here vir, en die geskiedenis daarvan kan jy in die kerkkantoor, in die kantoorkie daar by Tannie Rina sien, daar's foto's en als van mense wat hulle tyd en hulle energie opgeoffer het. En ons het die heerlike voordeel om hier te sit, droog, te reën nie, ons het nie die koue wind op ons nie, en hierdie plek moet gebruik word om disippels op te lei. Waarvoor is daar elke Sondag lering wat gegee word? Party mense kla en sê, maar ons kry te veel informatie. Wel, jy
Jy kry informatie omdat jy 'n disipel is en jy moet leer van Christus. Jy moet leer van jou plek in die kerk. Jy moet leer van Christus wat die hoof is. Ons het nodig om te leer. Ou oomie het eendag sy vinger onder my neus kom druk en sê, luister, jy preekie vir my nie. Partykeer wil mense net nie hoor die boodskap van die evangelie, hulle wil nie geleer word en onderrig word nie, hulle wil nie die skrif neem en die skrif leer nie. Hulle wil godsdienst hê en hulle wil die voordele wat God gee, maar hulle wil nie God hê nie. Hulle wil God een kant skuif. Iets wat Kain ook gedoen het. Hy het weggegaan van die aangesig van die Here en hy het 'n stad begin en dit Henoch genoem en Henoch beteken toegewy. Hy wou stad toewy en hy wil toegewy leef. Dit terwyl hy sy rug op God gedraai het. Kan jy sien die wêreld het godsdienst, maar sonder God. En hulle laat hulle nie voorskryf nie. Hulle sal nie luister na die gebooie van die Here soos wat ons dit Sondag in en Sondag uit herhaal om te wys, dis die reël vir ons dankbaarheidslewe. Hulle sal sê niemand skryf vir ons voor nie. Verder, hulle het begin om wagtend te bid op die belofte van die Heilige Gees wat in vervulling moes kom, dat Jesus gesê het dat die Heilige Gees kom en daarna sien ons dat hulle nie net daarvoor gebid het nie, maar dat hulle aangehou het om eendragtig in die gebed te verkeer. Handelinge 2 vers 42 en hulle het volhard in die leer van die apostels en in die gemeenskap en in die breking van die brood en in die gebede. So hier sien ons dat hulle voortgegaan het om saam die Here te vertrou, om versterk te word, om hulle werk te doen. Want Jesus het opgevaar na die hemel en hy het aan hulle 'n opdrag gegee. Hy sit aan die regterhand van die Vader en hy het alle mag in die hemel en op aarde behoort aan hom. Daarom gaan dan heen, maak disippels van al die nasies, doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. So ons sien hier die gesindheid van vertroue op die Here wat hulle gehad het. Daarom moet ons leer om biddend nie net te weet dat ons die belofte van God se Gees ontvang nie, maar ook die belofte van sy almag wat by ons sal wees, met ons sal wees, terwyl ons besig is om mense disippels te maak. En ons is in die proses. As enige iemand kan sê, wel, ek is klaar, ek het die toets geskryf, ek het die toets deurgekom, ek het die kwalifikasies, ek is nou klaar as 'n disipel van Jesus. Nee, ons bly tot die laaste dag, tot ons laaste asem uitblaas, bly ons disipels en ons bly leer. Toe Paulus in die tronk was, skryf hy aan Timoteus en hy het vir hom gesê, bring vir my die geskrifte, bring vir my die Biblia en die membranas, die skrif en die aantekeninge wat ek gemaak het. Bring vir my die Bybel, want daar was nog dinge wat Paulus wou sien, daar was nog dinge wat hy wou geleer het. En ek is oortuig dat toe die laaste dag aangebreek het en Nero Paulus laat doodmaak het, het Paulus daar die oggend nog die perkamente geneem en gelees en iets niets geleer van sy verlosser. Ons bly disippels en ons bly leer. Gelowige, ons moet nie vaskyk in die tekens van die tye en probeer te bepaal hoe lank nog voor Jesus kom nie. God het vir ons werk gegee. Hy het vir ons sy woord gegee, hy het vir ons sy gees gegee en hy het ons 'n opdrag gegee om te werk, om saam te bid, vir mekaar te bid, om te bid ooreenkomstig sy wil, om te bid vir geestelike leierskap in die kerk, om te bid sodat die boodskap van bekering kan uitgaan en mense se harte aangeraak kan word, vir ons om die sakramente te bedien, om disippels te maak, om die eenheid wat God geskep het te bewaar
Laat ons dan besig wees met hierdie dinge in dankbaarheid, besig bly, wakend, totdat die Here terugkeer op die tyd wat hy beskik en hy bepaal het. So in plaas daarvan om te vra hoe lank nog, moet dit verander word met die woorde, wat kan ek uit dankbaarheid intussen tyd doen? En God het ons vanmôre geleer wat ons moet doen. Kom ons bid saam. Ons almagtige hemelse Vader, baie dankie vir u woord, dankie vir die opdragte uit die woord. Dankie dat ons na die hemelvaart kan kyk en kan sien dat u ons roep om besig te bly. Dat ons na die muur kan gaan soos wat soos wat Salomo sê dat die mens na die muur moet gaan, die luiaard moet na die muur gaan en kyk en wys word. En so sien ons ook, Here, dat terwyl die muur dan aanhou met sy werk, het ons nodig om te volhard in die werk wat U ons gegee het. Ons kan dit nie sonder U doen nie. Versterk ons, hou ons in eenheid, hou ons saam in die geloof. En Here, help ons om nie bang te wees vir diegene wat die waarheid teestaan nie. Maar Here, dat ons in alles op U sal vertrou. Versterk ons deur U Gees, skenk aan ons helder verligte oë van ons verstand deur U Gees om die lengte en die breedte en die diepte van die heerlikheid van die evangelie al beter te kan verstaan. En Here, dat U woning in ons harte maak, sodat U daarin kan bly, sodat U vir dit wat U het in ons harte kom intrek, maar dat U ook tuis daar sal wees. En daarin sal bly om ons te versterk, sodat U naam oor die ganse aarde groot gemaak kan word. In Jesus naam vra ons dit. Amen. Ons gaan skrifbreiming 18-6 saam sing. Ek sien 'n nuwe hemel kom, 'n aarde nuut en vry, die see en al wat skei verdwyn, God self kom bly by ons bly. Ons gaan daar die eerste, tweede, derde en vierde verse van skrifbreiming 18-6 hartlik staande saam sing. Ek sien 'n nuwe hemel kom, 'n aarde nuut en vry, die see en al wat skei verdwyn, God self kom by ons bly. Die nuwe stad, Jerusalem, skoon soos 'n bruid in heerlikheid, geliefde van die Heer. Die Heer droog al die trane af, verby is droef hy dood. Ja, wyk hy die hart, ons moeite angs en nood. Kyk, ek maak alles niet, sê God, laat om wat ons het kom, en hy sal vind, hy ontvang nou die seën van die Here en dan gaan ons in sy vrede. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen.